ons reeds verder op ons opgehou het. Lukas 23 van vers 39. Toe die plek kom wat Kommeen genoem word, het hulle hom daar saam met misdadigers gekruisig, die een aan sy regter, die ander aan sy linkerkant. Toe sê Jesus, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En dat sy kleere verdeel deur te dood. Volke daar te staan en kyk, hulle raadsleer het hom ook uitgelag en gesê, ander het hy gered, laat hom self red, as hy in Christus is, wat die God uitverkies is. Ook die soldate het voor hom gekom en hom bespot. Hulle het vir hom sien wyd aangebied en gesê, as jy die koning van die Jode is, red jouself. Maar as ook die opskrif bokant hom, dit is die koning van die Jode. Een van die misdadigers vir haar gehang het, het hom gelaster om hier te sê, is hy dan nie die Christus nie? Red jouself en ons ook. Die ander een het op die regte wyse gesê, is jy nie bang vir God nie? Hy ondergaan toch dieselfde straf as hierdie man. In ons geval is dit regverdig, want ons ontvang die verdiende straf van ons dade, maar hierdie man het niks verkeerd gedoen. Verder sê hy, Jesus dink aan my, wat hier in die koninkryk kom. Jesus antwoord hom, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my aan die paradijs wees. Broers en susters, wie 'n kind van God is, luister na die woorde van God. Die tema vir ons preek en vanmôre by as volg. Naby aan die kruis en ver van Christus. 'N mens kan baie naby aan die Here beweeg, maar nog so ver van hom wees. Kyk in die tekst wat ons gelees het, dan sien ons, terwyl Jesus Christus aan die kruis hang, is daar aan sy voete besig soldate om te dobbel. Ja, so waar. En hy sit op hulle hurke in 'n kring. Hulle oë is neergeslaan en gefokus op hulle spieretjie waarmee hulle besig is. Jesus wat Christus genoem word, die wat bokant aan die kruis hang is vergete. Ja, totaal vergete. Want hulle is besig om te dobbel oor sy klere. Want hier is dan ten minste 'n bokkleed, 'n mantel, sandale wat gewend kan word. En daarom, elke soldaat probeer sy geluk. Wie weet, dalk van die dobbelsteen vir iemand reg, of dalk trek 'n man die looitjie verkeringstuk van hierdie man, van wie die mense so baie praat. Verstomming, God se seun is besig om te sterf, en die mense wat aan sy voete is, weet dit nie eens. Wat hulle betref, is hierdie man aan die kruis maar net nog een van daardie misdadigers. En hierdie vrydagoggend, maar nog net 'n volgende vrydag. Daarom hoor ons die een soldaat vir ander sê, kom aan, skit op met daardie nootjies, want ek wil iets wen. Nie nou man, kry jou klaar. En ander wat antwoord, goed, hier is die nootjies, trek. Hierdie een is vir die sandale. Hoe sit daar soldate wat looitjies trek vir Jesus se besittings? Op ons voorhoof gebuig, oë neergeslaan, kruis vergete. Kan jy die simboliek daarvan insien? Naby die kruis, maar tog so ver van Christus af. Naby die kruis, hulle kyk in die verkeerde rigting. By die kruis, maar hulle sien hulle self en dit wat hulle uit die situasie kan buit.
kruis was aan die soldaten. En daar was een volk. Een verbondsvolk wat staan en kyk het. En een van hulle het iets gedoen. Jesus se kruis het met hulle geraak. Het hulle nie nader aan hom gebring nie. Maar ook nie verder van hom af nie. En dan Jesus daar was die raadsheer. Die mense wat Jesus uitlag, hom spot, hom verkleineer. Want so het hulle in hulle eie oë hulle self groter oor die mense gemaak. Want hulle het immers 'n goeie deel bygedra om 'n einde te maak aan hierdie man se stories dat hy die sogenaamde koninkryk gebring het. En net soos die soldate was die volk en hulle raadslede almal naby aan die kruis, maar toch so ver van Christus af. Broeders en susters, ek sê dit met huiwering. Maar laat hierdie mense jou nie daar so 'n bietjie ook aan ons dink nie. Jou laat dink aan almal van ons wat sê dat ons in Christus glo. Aan almal van ons wat aanspraak maak op die erfenis van daardie kruis waarin die Here gehang het. Want ook ons betrap ons self dat ons soms een ander speelietjie speel aan die voet van die kruis. Of ons staan op 'n afstand en doen eenvoudig net niks. Of ons lag Jesus Christus as ware uit en dit hoe ons lewens leef. Ons is soms so naby aan die kruis, maar toch so ver van Christus af. Ons hoor die verlossing van die evangelie elke Sondag. Ons hoor dat die Here die Christus is, die verlosser, die Messias. Ons hoor dat hy ons nie wil maak. Maar ons skou om status. Ons spreek verdoeming en oordeel oor ander uit. Ons vergelyk onsself met ander en ons wil beter wees. Meer hê. Ons ding nie. Selfsug is deel van ons lewe. Persoonlike gewin bly vir ons belangrik. So maklik hou ons nie wat daarvan wat ander mense doen nie. Daarom vat ons die sandaal of die bokkleed wat ons gewen het en ons stap op stoke weg. So naby aan die kruis, toch so ver van Christus af. Elke Sondag word die woord verkondig en elke keer wat vir ons op die tafel die brood in die hand neem en die wijn drink, dit oor ons lippe voel vloei. Elke keer wat ons die Bybel opneem, op ons met die wereldse mees ongewone gebeurtenis, ons lyk so maklik mense wat in bondeltjies saamwerk en oor lawe meningsverskille toets. En dan is ons so maklik om te spesialiseer in ek is reg saamtrekker. Elke gesprek is daar wat ander my nie hoor. Ander wil ek nie hoor nie. Ons skryf boeke oor wat ander verkeerd doen. Ons maak skinderpraatjies die hoofvak van ons studie van die lewe. En ons raak deskundiges daarom om ander se swakhede te onthul. En so gaan ons aan. En dan sê ons so maklik, daardie selfsugtige soldate en ons glimlag self vir hulle. Maar kyk, hulle was so naby aan die kruis, maar tog so ver van Christus af. Jesus, is ek en jy soveel anders? Ek wonder baie keer. Nie altyd nie. Miskien maar nie soms. Maar die meeste gevalle nie. Ook naby die kruis, maar so ver van Christus af. Maar kan ons anders wees? Dit wil een mens vraag.
En as 'n mens kan, hoe is of word 'n mens dan anders? Die lewe naby die kruis en naby Christus. Begin nie altyd met die ding doen van die regte ding en die ophou van verkeerde dinge nie. Dit begin by 'n verhouding. 'N Verhouding met God, maar ook 'n verhouding met jou medemens. Dit begin met daardie punt waar ek sien, jy het opreg bedoel, dat ware vreugde, ware vrede, ware sin en rustigheid alleen by God te vind is. Om ek myself dan volkome in God se hande plaas. Wanneer dit gebeur, beteken dit nie dat ek nou anders gaan voel. Of een of ander emosionele ervaring op een of ander wyse sal hê. Nee, broer en suster, wanneer dit gebeur, sal dit dood eenvoudig en heel rustig in my lewe so word, dat ek nie soos die volk maar net op 'n afstand kan bly staan en net na die kruis kan kyk nie. Nee, broer en suster, daardie kruis sal my laat wegkyk van ander, sodat ek weer na myself kan kyk. En ek sal dan met myself begin meeding. God het my vergewe. Hoe vergewe ek dan? God het so lank geduld met my gehad. Hoeveel geduld het ek met iemand anders en met myself? God is elke dag met my besig. Hoe besig is ek dan met God? God het soveel vir my gedoen. Wat gaan ek vandag vir hom doen? Die werklik by die voet van die kruis gekom het. Wie Jesus Christus werklik daar sien hang het, kan nooit weer dieselfde wees nie. Dit kan tog nie. Want dan het die Here ons verniet gesterf. Die ooreenkoms tussen die spel wat ons moet speel en die spel wat die soldate daar aan die voet van die kruis gespeel het. Jesus het ons baie keer skrikwekkend. En die mens vra wat Jesus gedink het toe hy sien gebeur het. Wat dink hy as hy vandag sien hoe ons die spel speel? Weet jy, 'n mens sien so dikwels hoe die dobbelstene nog gegooi word. Nie loodjies nog steeds verskillende lengtes gebreek word. En dit gebeur by die kruis, aan die voet van die Here se kruis. Dit gebeur in ons lewens, al kom ons gedeeld in die kerk. Gedeeld al lees ons die Bybel, God se woord. Dit gebeur al bely ons dat ons totaal anders in Christus moet wees. Dit gebeur al het ons al soveel preke geluister. Dit is dit mag die Here ons daarvan bewaar. Dat wanneer hy nie nog kom, hy ons so besig sal vind. Amen.